Ek groet u hartlik. Matteus 25, die gelykenis van die 5 verstandiges en 5 onverstandiges. Hierin was al 10 gelyk. Al 10 het dieselfde gelyk. Al 10 het dieselfde potensiaal gehad. Al 10 het dieselfde tyd gehad. Al 10 het dieselfde gelyk, voorkoms, selfde gepraat. En uiteindelik sou net 5 verstandig of 5 voorbereid met genoeg olie in hulle kanne. Vir my en jou lewe beteken dit ook dat ons moet voorberei vir die oomblik, vir die mooi dinge waarop ons wag. Die mooi dinge in verwagting wat ons oor ons lewe het en oor die beloftes van God in jou lewe. Om voor te berei in dit wat God oor jou lewe spreek, die verwagting vir dit wat ons voorberei in hierdie lewe. Natuurlik, die mooi dinge, die belofte dinge, die goeie dinge. Hulle het genoeg olie in hulle lampe gehad. Hulle het met ander woorde, elkeen het genoeg potensiaal gehad. Sommiges het dit omgesit om genoeg olie bymekaar te maak. Die potensiaal het elkeen om wel dit te volbring of te werk in hulle harte wat nodig is om die oomblik of die geleentheid ten volle te kan benut. Daar is genoeg tyd aan elkeen gegee. Elkeen het genoeg in die oomblik gehad, terwyl 5 voorberei en nie 5 nie voorberei het nie. Dit is wat dit vanmôre aan jou hart en my hart spreek en sê. Berei voor. Daar is genoeg tyd aan elkeen om voor te berei in jou hart vir dit wat kom. Voor te berei vir dit wat jy wil bereik in die lewe, want daar is genoeg potensiaal in jou hart, in jou lewe gedeponeer, ingesit deur God, om dit te kan bereik en dit moontlik vir jouself te maak, deur jou harde werk en deur die krag wat God ons mee toerus. Gaan dan wakend en wagtend, sodat wanneer geestelik die bruidegom kom, ons as Christene gereed sal wees vir die koms van Jesus Christus. Die Here seën u.